Van daar waar ek soek, daar waar ek seëning soek, is ek reeds besig om stuk vir stuk te bou, want ek glo, by elke persoon waarmee ek verbyloop, moet weet dat ek glo in Jesus Christus, en glo, hy is die enigste antwoord. Jy lieg vir jouself as jy sê jy's 'n Christen, maar jy vertel nie die mense in sonde dat daar's 'n antwoord nie. Ek maak die stelling. Jy moet vir hulle sê, my bra, bekeer jou en laat jou doop. Bekering beteken 180 grade. Ek kies om te beweeg na die kruis. 'n Man wat gekruisig is, kan nie terugkyk nie. Boys, ware transformasie gaan net plaasvind as ek en jy besef, dit wat ons glo, is wat ander nodig het. Hoor mooi, ware transformasie gaan net plaasvind as ek en jy besef, dit wat ons glo, is wat ander nodig het. Weereens, as jy sit in die kerk, met Jesus op jou lippe, en jy beweeg uit, is hy net op jou lippe, hy moet in jou hart wees. Wanneer hy in jou hart is, Jesus maak die stelling, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Ek sê jou groot nasie maak, ek sê jou seën jou 'n man van groot betekenis maak, en daardeur sou Abraham altyd onthou, wie se woord om op te staan. Hy bou hierdie altaar, en te danke aan die altaar, wanneer hy hom gesien het dit hom herinner aan die belofte wat God oor sy lewe gespreek het. Iewers in jou lewe moet jy vir jou goed in plek sit, wanneer jy nie lekker voel nie. Moet jy jouself herinner aan die beloftes wat God lewe. My braat, daai ding is klaar in plek, hy sê, hallo. Jy het nie nodig om vir jou 'n standbeeld van klip te bou, 'n plek van gras, 'n huis van diamante, niks nie. Hier is dit wat jy nodig het. That's it. Julle luister nie vir my, wanneer ek sê, dat ware vryheid lê hier binne, as jy hom gaan soek, en 'n verhouding met hom hê, maar jy moet die altaars wat jou terughou in jou lewe, moet jy afbreek, want is nog steeds 'n realiteit in vandag se lewe, soos dit was daai tyd. Ons sien dit nie raak nie, hoekom nie, want ons lees nie. Na die Israeliete, die Amalekiete verslaan het bou Moses altaar in Eksodus 17 vers 15. Eksodus 17 vers 15, Moses, die Israeliete gaan, hulle verslaan die Amalekiete, Moses bou 'n altaar. Wie kan my daai altaar se naam sê? In Afrikaans sê ons God ons banier. Hebreëus sê ons Jehovah Nissi, God ons banier, God ons oorwinning. So hy bou toe hierdie, en daardeur het Moses nooit vergeet wie die een was wat die oorwinning gegee het nie. Hulle het goed in plek gestel, dat wanneer dinge moeilik raak, wanneer dit dalk lyk die vyand gaan oorwin, dan Moses dalk net daardie altaar gesien, en dit het hom krag gegee, en hom herinner aan die God wat hy dien. Hulle kon hoeveel afgode gehad het, en dan bid het wie hulle wil. Daardie perde, sy bene lê in hulle grafte vandag nog. Daardie afgodsbeelde het roes opgetel of is verwyder. Daar is niks en niemand wat my God gaan onderkry nie. Dit is hoekom ek kies eerder om vir my te bou 'n plek, daar waar dit saak maak. En wanneer ek voel, Jespa Here, ek kan nie meer nie, dan herinner ek myself aan 'n altaar waartoe ek kan hardloop wanneer ek swaar kry. Want my bra, niks, geen pil, geen gwaai, geen tik, geen medisyne, geen mens kan vir my gee wat my God my kan gee nie. Ek praat van 'n bo-natuurlike krag. Ek getuig, ek sit in die tronk. Net voor Paasnaweek. Ek sit in die tronk. Ware verhaal, 5 getuies, Ewen Roy is weer daarvan.
Nou moet hulle dit was die Dinsdag, die Woensdag moet ek voor die hof verskyn. Hulle sê vir my, visser, jy gaan 7 dae sit. Ek sê, is fine. So 'n klein Gideon Bybeltjie wat ek by Rooiers gekry het. So 'n klein Gideon Bybeltjie. Sê, bring daai ding. Binnes langs my lê 'n rapist. Daar lê 1 moordenaar, 2 diewe en ek. Ons was 4. Volgende dag, ek bedien daai heleste tronk, chom. Volgende oggend, die aand kom hulle na my toe. Die sersant wat my saak doen, en sê, meneer Visser, jy is verkeerdelik toegesluit, ons moet jou laat gaan. Ek sê, wou gou. Jy stuur my nou eers weer terug, want ek is nog nie klaar nie. En ek het nie geld vir 'n gastehuis nie, so ek slaap nie. So is ek besig om te bedien binne in die tronk. Volgende oggend kom hulle my die stasiebevelvoerder, die kaptein kom na vore. Die heleste span, die hele boere staan daar voor my. Sê, Mr. Visser, why are you not going out? Ek sê, brother, I have to preach the gospel. Because these guys, they must hear. Sê, okay, ja, maar jy gaan nou hof toe. Sê, is fine. Hulle sit 2 boeie om my voete, ons is 2 ouens wat gaan voor die hof verskyn. 2. Saam met daai 2 manne wat voor die hof verskyn, is dit 3 warrant officers. Nee, 2 warrant officers en die sersant wat my saak doen. That's it. Ek sit op die een kant van die trap, ander man sit aan die ander kant van die trap, en ek sê vir die Here, ek voel nog nie hier's klaar nie. Hier's iets aan die gang hier, ek voel ek moet teruggaan dan, as ek moet teruggaan, moet ek teruggaan. En hulle staan so by die hek, terwyl ons besig met onsself, en die Here sê vir my, haal daai ketTINGs van jou voete af. En ek buig so af, en ek trek daai ketTINGs so van my voete af. En daai een warrant officer slap so neer. Sersant gaan by die hof in. They kom uit, sy sê, Mr. Visser, they ask you to please leave, they don't want you to pry open the church doors. Ons staan saam binne in die aanklagtekantoor, hulle bel vir Roy, sê om hulle weet wat die aanvinding, ek dink is iets kragtig, sê nee, power of the Holy Spirit. Wanneer jy sit in 4 hoeke, kan jy vry wees in Jesus naam. Want ek het gehardloop na die regte altaar toe.